Goeiedag. Dis lekker om mekaar elke week rondom die skrif te ontmoet. Baie welkom. Kom ons bid eers saam. Ons Hemelvader, dankie dat ons weer vandag so bymekaar kan wees. Dankie vir elkeen wat inskakel. Ons weet U is met ons. Ons glo, ons belê U woord is vir ons 'n lig op ons pad. Eet hierdie woorde geinspireer en ons glo. Ek praat deur u Gees deur die Bybel met elkeen van ons en dafoor wil ons bid. Ons wil bid dat U met ons sal wees in hierdie ou tydjie wat ons bymekaar is, hierdie tydjie wat ons uit U woord uit lees en 'n bietjie daaroor nadink. Seën ons saamwees. Maak dit vir elkeen 'n geestelik verrykende tyd. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Verlede week het ons klaargemaak met Paulus se tweede sendingreis. Ons begin dus vandag met die derde reis. Na 'n rusperiode in Antiochie begin die derde sendingreis. Net soos die tweede begin hierdie reis met 'n besoek aan reeds bestaande gemeentes. Dit lyk of Paulus nie nou weer die gemeentes besoek wat tydens die eerste sendingreis gestig is nie, maar wel die van die tweede. Ons lees daarvan in hoofstuk 18 vanaf vers 23. Daarna het hy, dit is natuurlik Paulus, weer vertrek. En deur die landstreek van Galasië en Frigië gereis, oral het hy die gelowiges geestelik versterk. Intussen het daar 'n Jood met die naam Apollos wat in Alexandrië gebore is, in Efese aangekom. Hy was 'n begaafde spreker met 'n deeglike kennis van die skrif. Hy het in die leer van die Here onrig ontvang en het met groot geesdrif gepraat en aan ander noukeurig alles oor Jesus geleer maar die doop waarvan hy geweet het was net die van Johannes. Hy het met vrymoedigheid in die sinagoge begin preek. Toe Priscilla en Aquila hom hoor, het hulle hom huis toe geneem en vir hom die leer van God nog duideliker gemaak. Toe Apollos na Agaja toe wou gaan, het die gelowiges hom aangemoedig en vir hom 'n brief saamgegee aan die gelowiges daar om te versoek dat hulle hom vriendelik moet ontvang. Daar aangekom was hy tot groot hulp vir die wat deur die genade van God gelowe geword het want hy het die Jode in die Openbar kragtig weer lê en uit die skrif bewys dat Jesus die Christus is net tot daar uit die Bybel 'n besonder interessante persoon verskyne op die toneel Apollos hy kom van Alexandrië af na Rome die grootste stad van die destydse wêreld en 'n geweldige belangrike kultuursentrum Apollos is 'n echte kind van sy stad, geleerd en 'n uitnemende redenaar. Ons kan nie presies vasstel uit watter tipe Christen hom hy gekom het nie. Hy was wel bekend met die Christelike leer, maar het nog nie geweet van die doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees nie. Een moontlikheid was dat hy behoort het aan 'n groep wat gestig is deur disippels van Johannes die Doper en wat 'n sekere kennis van Jesus gehad het wat egter nog onvolledig was. Priscilla en Aquila oortuig hom dat die Pauliniese teologie beter is as sy eie en onderrig hom daarin. Apollos kry plan om na Agaia, dit wil sê Korinthe te gaan. Daar het hy met groot krag gewerk sodat daar selfs 'n groep in die gemeente ontstaan het wat gesê het: "Hulle is vir Apollos." En dan lees ons in hoofstuk 19 dat Paulus vir 2 jaar lank in Efese kom werk met groot sukses. Lukas gee ons vier berigte: 1 Paulus en die disippels van Johannes, 2 Paulus se prediking, 3 Paulus en die towery en dan 4 Paulus en die inheemse godsdienst. Kom ons lees hoofstuk 19 vanaf vers 1. Terwyl Apollos in Korinthe was, het Paulus deur die binneland gereis in aan Efese gekom. Daar het hy 'n groepie gelowiges gekry vir wie hy gevra het. Het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? Ons het nog nie eens gehoor of die Heilige Gees al gekom het nie het hulle geantwoord. Watter soort doop het julle dan ontvang, vra hy? Die doop van Johannes antwoord hulle. Daarop sê Paulus: Johannes het die mense gedoop as hulle hulle bekeer het, maar hy het vir die volk gesê dat hulle in die een moet glo wat naam kom dit is in Jesus toe hulle dit hoor het hulle hulle in die naam van die Here Jesus laat doop paulus het hulle ook die hande op gelê toe die heilige gees op hulle gekom en hulle het ongewone tale of klanke gebruik en hulle het geprofeteer hulle was altesaam omtrend 12 paulus het 3 maande lank met vrymoedigheid in die sinagoge geredeneer oor die koninkryk van god en die mense daarvan probeer oortuig maar party was koppig en wou hulle nie laat oortuig nie. Hulle het ook in die openbaar die leer van die Here belaglik probeer maak. Tydt Paulus hulle verlaat en die gelowiges afsonderlik geneem en daagliks in die saal van Tiranius besprekings gehou. Dit het 2 jaar lank so aangehou sodat al die inwoners van die provinsie Asie, Jode sowel as Grieke, die woord van die Here gehoor het. Eers weer net tot daar. Paulus reis waartoe Klein-Asië tot by sy grootste stad Efese. Daar kry hy 'n groep van 12 mense wat amper dieselfde soort geloof het as Apollos vroeër gehad het. Hulle was blykbaar iets tussen volgelinge van Johannes die Doper en volgelinge van Jesus. Volle Christusgelowiges was hulle beslis nie. Hulle kon egter ook nie heeltemal onkundig gewees het omtrent Jesus nie onderhou Lukas hulle nie gelowiges letterlik disippels genoem het nie en sou Paulus nie gepraat het van gelowige geword het nie Paulus vra hulle of hulle die gees ontvang het die ontvangs van die gees is die waarborg dat 'n mens 'n egte gelowige is hulle antwoord kom daarop neer dat hulle nog nie eens gehoor het van die vervulling van die gees nie dan vra Paulus oor hulle doop myte bedoeling dat 'n mens met die gees vervul behoort te word by jou doop. As dit blyk dat hulle nog net die doop van Johannes ontvang het, antwoord Paulus dat dit aan Johannes se doop om bekeering gegaan het, maar dat Johannes tog duidelik gesê het tot wie 'n mens jou moet bekeer, naamlik tot Jesus. Die feit dat hulle die doop van Johannes ontvang het, beteken dus dat hulle hulle tot Jesus moet bekeer. Daar nou ontvang die manne eers die Christelike doop. Paulus lê hulle die hande op, 'n teken vir die oordraging van bonatuurlike kragte. Hulle praat in ongewone tale of klanke, waarskynlik onverstaanbaar, wat onderskei moet word van die verstaanbare tale in Hoofstuk 2. Die Jode in Efese het Paulus tydens die tweede sendingreis gevra om verder met hulle te praat en nou kan hy aan hulle versoek voldoen dat is in die sinagoge om dan ook so lank as 3 maande elke Sabbat geduld het is ongehoord. Party Jode het egter hulle harte toegesluit vir die evangelie. En toe hulle die boodskap van Christus, die leer van die Here soos Lukas dit stel, openlik probeer sleg en belaglik maak, was dit vir Paulus die teken om hom af te skei van die sinagoge. Hy kry 'n saal waar hy nou elke dag met hulle praat. Dit gaan 2 jaar lank aan. In totaal het Paulus volgens hoofstuk 20 vers 31 3 jaar in Efese gewerk. Efese was die hoofstad van die provinsie Asia en as gevolg van hierdie werk kon die evangelie deur die hele provinsie versprei. En dan lees ons hoe Paulus wonderlike dinge gedoen het. Vanaf vers 11 lees ons: God het deur Paulus wonderbaarlike dinge gedoen, selfs doeke of voorskote wat aan sy lyf geraak het is op siekes gesit en dan het hulle siektes verdwyn en die bose geeste het uit hulle uitgegaan. Party Jode wat rondgegaan het om bose geeste te besweer, het dit ook gewaag om die naam van die Here Jesus daarvoor te gebruik. Hulle het gesê, "Ek besweer julle in die naam van die Jesus wat deur Paulus verkondig word." Dit was die sewe seuns van 'n Joodse priesterhoof, Shewa, wat dit gedoen het. Maar een van die bose geeste het vir hulle gesê: Jesus ken ek en van Paulus weet ek, maar julle, wie is julle? Die man met die bose gees spring toe onder hulle in en oorweldig hulle. Hy was te sterk vir hulle sodat hulle kaal en stikkend geslaan uit daardie huis gevlug het. Al die Jode en Grieke wat in Efese gewoon het, het daarvan te hore gekom. Vrees het hulle almal oorval en die naam van die Here Jesus is geprys. Baie van die mense wat gelowe geword het, het ook gekom en al hulle toowerpraktyke openlik bely en bekend gemaak. Heel party van die mense wat toorkunste beoefen het, het hulle boeke gebring en voor almal verbrand. Hulle het die waarde daarvan bereken en gevind dat dit 50000 silvermuntstukke werd was. So het die woord van die Here sy krag getoon en al hoe verder versprei. Ons lees tot daar. Hoese mag het besonder kragtig deur Paulus gewerk sodat dit selfs oorgedra is deur die swedeuke wat hy om sy kop en die voorskote wat hy om sy middel gebind het wanneer hy dan ou tente gemaak het. 'n Humoristiese insident word nou vertel. Destyds was daar baie towenaars en duiwelbesweder onder die Jode. Sulke towenaars het rondgerys en baie geld verdien met hulle kunste. Hulle het allerhande kragtige name in hulle towervormules gebruik. Paulus het hulle so beïndruk dat hulle besluit het om die naam wat hy verkondig ook te gebruik. Die bose gees erken dat Jesus krag het, maar bestry die reg van die ongelowiges om sy krag te gebruik. Die man met die bose gees het die sewe seuns van Skeewa toe met bo-natuurlike krag oorweldig. Die gevolg is dat die publiek diep onder die indruk kom van die krag van Jesus se naam. Nou gebeur daar iets wat in Efese baie betekenisvol is. Efese was naamlik bekend vir sy oorvloed aan towenaars. Baie van hierdie mense kom nou tot bekering en kom bely hulle towery aan Paulus en aan sy helpers. Hulle maak ook hulle geheime towerpraktyke bekend. Hierdie geheime het volgens algemene beskouing hulle krag daardeur verloor. Baie van die towergeheime het in boeke gestaan waarvan daar vandag nog 'n paar eksemplare in museums te sien is. Hierdie boeke was baie waardevol, maar hulle word verbrand. Die waarde van hierdie boeke is bereken om 50 000 silvermuntstukke te wees. 'n Silvermuntstuk was soveel as wat 'n mens in 'n dag verdien het. In al hierdie gebeurtenisse het die boodskap van Jesus dus sy besondere krag bewys. Maar as ons verder lees, sinoos dat daar oproer in Efese kom. Kom ons lees dit vanaf vers 21. Na hierdie gebeurtenis het Paulus besluit om Deur Makedonia en Agaia te reis en na Jerusalem toe te gaan. Nadat ek daar was, het hy gesê, "Moet ek Rome besoek?" Hy het twee van sy helpers, Timoteus en Erastus, vooruitgestuur Makedonia toe, maar self nog 'n tyd lank aan die provinsie Asie agtergebly. Juist toe Het daar 'n groot opskudding ontstaan oor die leer van die Here. 'n Silversmid met die naam Demetrius het silwerbeelde van die tempel van Artemis gemaak en vir die vakmanne 'n goeie verdienste verskaf. Hy roep hulle en ander mense wat soortgelyke werk doen toe by mekaar en sê vir hulle: "Mense, julle weet dat ons voorspoed van hierdie werk afhang. Julle sien en hoor self dat hierdie Paulus daarin geslaag het om nie net in Efese vir hom 'n groot aanhang te kry nie maar ook in byna die hele provinsie Asia. Hy sê dat goed wat met die hand gemaak word nie gode is nie. Ons bedryf staan in gevaar om 'n slegte naam te kry. En nie net dit nie. Die gevaar is ook dat die tempel van die groot godin Artemis sy betekenis sal verloor en dat sy van haar grootheid berowe sal word hierdie godin wat in die hele provinsie Asia en oor die hele wêreld vereer word. By die aanhoor hiervan het hulle woedend geword en geskreeu. Groot is Artemis van die Efeseërs. Die oproer het oor die hele stad uitgebrei. Soos een man het die mense na die amfitheater toegestorm. Hulle het vergaai is en Aristargos, twee Macedoniërs wat saam met Paulus gereis het, gegryp en saamgesleep. Paulus wou self met die skare gaan praat maar die gelowiges wou om dit nie toelaat nie. Ook het 'n party van die hoë amptenare van die provinsie Asia wat goedgesind was teenoor Paulus, vrom 'n boodskap gestuur om hom te waarsku om nie na die amfiteater toe te gaan nie. Almal het deurmekaar geskreeu en die hele vergadering was in die war. Die meeste mense het nie geweet hoekom hulle daar bymekaar was nie. Toe die Jode vir Alexander vorentoe stoot, het party van die mense vir hom gesê wat aan die gang is hy het met sy hand gewys dat hy iets vir die volk wil sê maar toe hulle merk dat hy 'n jood is het hulle almal byna 2 uur lank uit een mond aangehou skreeu groot is artemis van die efeseërs uiteindelik het die stadsklerk daarin geslaag om die skare tot bedaring te bring efeseërs het hy gesê Watter mens weet nou nie dat die stad van die Efesiërs die beskermer is van die tempel van die groot Artemis en van haar beeld wat uit die hemel geval het nie Niemand kan dit betwis nie Bedaar dus en moenie iets oorhastig doen nie Julle het hierdie mans hierin gebring alhoewel hulle nie die tempel berowe of ons godin belaster het nie Die hofsettings word gehou en daar is regters As die metries in sy vakmanne 'n klag teen iemand het, laat hulle mekaar daar gaan aankla. En as jy verder wil gaan, moet die saak op 'n wettige volksvergadering behandel word. Want ons loop gevaar om van opstand aangekla te word oor die dinge wat vandag hier gebeur het. Daar is geen rede vir hierdie oploop nie en ons sal dit nie kan verantwoording nie. Deur dit te sê, het hy die byeenkoms uitmekaar laat gaan. Ons lees tot daar. Hier het ons 'n verhaal wat baie kleurevol deur Lukas vertel word. Paulus bly op die agtergrond, maar die gebeurtenis bied 'n helder spieelbeeld van sy wye invloed. Dit gaan om die oorwinning van die evangelie oor die Efesiese heidendom. Paulus wil weer deur Griekeland reis om die jong gemeentes te help en hulle groei en om die kollekte vir die Palestynse kerk te ontvang. Paulus sê hy moet Rome besoek omdat hy oortuig is dit is God se wil. Artemis was die hoofgodheid van Efese. Die, die tempel van die godin net buite die stad was een van die sewe wonders van die ou wêreld. Dit was 120 meter lank en 70 meter breed. Die Metrias, 'n silversmid, het blykbaar 'n hele organisasie gehad wat geld gemaak het uit beeltjies van hierdie tempel. Hy roep toe die vakmanne en die arbeiders by een en wys hulle daarop dat die verspreiding van die evangelie hulle besigheid kan benadeel. Paulus sê handgemaakte artikels is nie gode nie. Dit bots met die beskouings van die destydse heidendom waar volgens gode en godsbeelde met mekaar vereenselwig is. Onder die beelde wat hierdie manne gemaak het, sou daar ook beelde van die vrugbaarheidsgodin Artemiself gewees het ten die einde van Demetrius se toespraak bereik hy 'n klimaks. Hy verwys nie net na besigheid nie, maar roep die godsdienstige sentimente van sy vakgenote wakker. Hy noem die feit dat Artemis nie net in hulle provinsie Asia vereer is nie, maar op talle ander plekke in die destydse bekende wêreld. Demetrius bereik sy doel. Die manuskrip skreeu een van die bekende krete wat destyds in Efese gebruik is. Die hele stad vat vlam en die massa stroom na die amfitheater toe. Die groot theater in die middel van die stad wat plek gehad het vir 25000 mense. Twee van Paulus se metgeselle word deur die woedende massa gegryp en verkeer in uiterste gevaar. Paulus wil hulle probeer red maar word gekeer omdat die gevaar vir hom net groter sou wees. Hoë amptenare gee ook raad Hulle was die manne wat onder meer toesig moes hou oor die keiseraanbidding in die provinsie. Deur te noem dat van hulle Paulus goedgesind was, beklemtoon Lukas dat Paulus loyaal moes gewees het teenoor die keiser. Paulus laat hom daarvan oortuig dat die gepeple van hierdie hawe stad met sy demekaar bevolking gevaarlik is en hy bly weg van die amfitheater. Op komiese wyse beskryf Lukas die geweldige demekaarspel wat ontstaan waarin die metriëse hulle nie eens kans kry om 'n klag te lê nie. Die Jode stoot toe 'n sekere Alexander vorentoe om te praat, nasommige vir hom verduidelik het wat die moeilikheid was. Blykbaar was dit hulle bedoeling om vir die massa's te verduidelik dat die Jode nie die moeilikheid veroorsaak het nie al was hulle teen die afgodediens toe die skare 'n Jood sien wat nie aan Artemis glo nie, was dit vir hulle soos 'n rooi doek. Hulle later 'n krete hoor, byna 2 uur lank. Die stadsklerk slaag daaraan om die skare te laat bedaar. Efes het 'n mate van selfbestuur gehad en die stadsklerk was een van die hoogste beampstes van die stadsbestuur. Hy is bekommerd dat die Romeinse owerheid die stad sal straf. Hy begin deur die gevoelens van die skare te paai die loyaliteit van die Efesiërs teenoor hulle groot godin is oral bekend. Niemand kan dit betwis nie en daarom hoef die skare dit nie so remoerig te verdedig nie. Hy noem die Artemis beeld wat in die binneste heiligdom van die tempel gestaan het en wat volgens oorlewering uit die hemel geval het en dus besondere krag sou hê. Daar is geen werklike klag teen die Christene nie sê hy. En indien iemand tog 'n klag wil hê Kan hy dit doen wanneer die Romeinse goewer een van sy gereelde hofsittings hou? Indien dit nie 'n kriminele of siviele klag is nie, kan die saak aan die volksvergadering wat 3 maal per maand onder leiding van die stadsklerk gehou is behandel word. As die oproer voortduur, wag daar moeilikheid, want die Romeinse owerheid het nie onlustige geduld nie en kon die stad beboet en self sy mate van selfbestuur wegneem. Lucas beskryf die laaste deel van Paulus se derde sendingreis heel kortliks om uit te kom by die belangrike toespraak wat hy gelewer het voor die ouderlinge van Efese. Die, die reisbeskrywing kom daarop neer dat Paulus deur Makedonië en na Griekeland toe gegaan het en weer met dieselfde pad teruggekeer het na Efese. Kom ons lees hoofstuk 20 vanaf vers 1. Nadat die oproer bedaar het, het Paulus die gelowiges bymekaar geroep en hulle moed ingepraat. Daarna het hy hulle gegroet en Macedonië toe vertrek. Op sy reis deur daardie gebiede het hy die gelowiges telkens met sy prediking bemoedig. Hy kom toe in Griekeland aan waar hy 3 maande gebly het. Toe hy op vertrek gestaan het Sirië toe, het hy van 'n Joodse komplot teen hom te hore gekom en besluit om deur Macedonië terug te gaan. Hier was se seun so Sepater van Berea het saam met Paulus gereis en ook Aristargos en Sekundus albei van Tessalonika Gaius van Derbe en Timoteus as ook Tichikus en Trofimus albei van die provinsie Asia. Hulle het vooruitgegaan en in Troas vir ons gewag. Na die fees van die ongesierde brood het ons van Filippi af met 'n skip vertrek en 5 dae later by hulle in Troas aangekom. Daar het ons 7 dae gebly. Ons lees eers net tot daar. Paulus neem afskeid van sy gemeente waar hy 3 jaar lank gewerk het. Hy sou slegs die ouderlinge weer sien. Toe het hy na Makedonië toe gereis en waarskynlik van daar af eers die gebiede tot aan die Adriatiese See deurkruis. Toe het hy in Griekland aangekom, waarmee hier in die eerste plek Korinthe bedoel word. Van hier af het hy die brief aan die Romeine geskryf. Sy plan was om reguit oor die see terug te gaan na Jerusalem toe. Maar hy vind uit dat die Jode 'n aanslag op sy lewe wil maak, waarskynlik op die skip. Op die terugreis vergesel 'n hele klomp manne hom en dit sal wel verband hou met die kollekte vir Jerusalem. Hulle gaan die geld namens hulle gemeentes oorhandig. Die ons in vers 5 wys dat Lukas in Filippi by Paulus aangesluit het. Die ander manne gaan voort na Troas toe, maar Paulus bly saam met Lukas in sy liefling gemeente Filippi oor vir die Paasfees. Daarna vertrek hulle na Troas. Kom ons lees wat daar gebeur het. Ons het die Sondag bymekaar gekom vir die gemeenskaplike maaltyd. Paulus het die gelowiges toegespreek en algesien hy die volgende dag sou vertrek het hy tot middernag aangehou. Daar was heelwat lampe in die bovenvertrek waar ons bymekaar was. 'n Jongman met die naam Eutiges het op die vensterbank gesit. Hoe langer Paulus gepraat het, hoe vaker het Eutiges geword. Hy het naderhand vas aan die slaap geraak en uit die derde verdieping tot op die grond geval. Toe hulle hom optel was hy dood. Paulus het ondertoe gegaan hom oor Eutiges uitgestrek en om teenoor hom vasgedruk en gesê: "Moet julle nie ontstel nie hy lewe." Paulus het weer boontoe gegaan, brood gebreek en geëet. Hy het nog lank met hulle gepraat tot dagbreek en daarna vertrek. Die mense het toe die seun lewend weggebring huis toe. Hulle was uitengewoon bemoedig deur alles. Ons lees tot daar. Hier vind ons een van die wynigste aanduidings in die Nuwe Testament van 'n gemeenskaplike byeenkoms op Sondag. Verder is daar 1 Korintiërs 16 vers 2 en Openbaring 1 vers 10. Lukas noem die byeenkomste wat ook die ander elemente van 'n erediens sou bevat na een van die elemente, naamlik die gemeenskaplike maaltyd. Die gemeente is so honger vir die woord van God dat hulle bereid is om deur sterre die nag te luister na wat Paulus te sê het. Bedag sê die mense gewerk En daarom was hulle diens op Sondag aand. Daar was soveel mense dat eertig ges in die venster moes sit. Die rook van die lampe en die groot getal mense het die vertrek later bedompig gemaak sodat hy ingeslymer en na sy dood geval het. God gebruik Paulus om hom op te wek. Paulus gaan dan weer boontoe om die gemeenskaplike maaltyd en die prediking tot dagbreek toe af te handel. Eers aan die einde van die verhaaltjie word vertel dat Ewti gus natuurlik lewend geword het. En dan reis Paulus van Troas na Milete. Ons lees daarvan. Ons het vooruit beskip na Assis toe vertrek waar ons vir Paulus aan boord sou neem. Dit was sy opdrag omdat hy self oor land daarin wou gaan. Toe hy ons in Assis kry, het ons hom aan boord geneem en na Metilene toe gevaar. Daarvandaan het ons die volgende dag verder gevaar en tot regoor Gios gekom. Die dag daarna het ons Samoos bereik en nog 'n dag later Milete. Paulus het besluit om by Efese verby te vaar sodat hy nie tyd in die provinsie Asie sou verloor nie, want hy was haastig om as dit kon op Pinksterdag in Jeruselem te wees. Ons lees tot daar. Paulus se reisgenote het reeds gedurende die nag vertrek om betyds te wees vir hulle skip wat in die nag houseil. Na die hele nag gewerk het lê Paulus dan die volgende dag die ongeveer 30 km na Assis af om die skip daar in te haal. Dit sou te voet gewees het. Die meeste van sy reise het hy immer so afgelê. Lukas het blykbaar 'n reisdagboek gehou en by die skrywe van Handelinge gebruik want hy het heel akkuraat vertel waar hulle Teltkens oornag het. Paulus was hastig en daarom het hy 'n skip gekies wat nie in die Efesiese golf ingegaan het na Efese toe nie, maar reguit verbygevaar het. Hierna skryf Lukas oor 'n besonder aangrypende toneel en ook die enigste voorbeeld van 'n toespraak van Paulus tot gelowiges. Dit kan aan die volgende 4 punte verdeel word. 1. Paulus lê rekenskap af van sy eie gedrag, 2 Paulus se persoonlike toekoms, 3 Paulus dra die verantwoordelikheid vir die gemeente oor aan die ouderlinge en 4 finansies. Kom ons lees dit. Van Malete af het Paulus 'n boodskap na Efese toegestuur om die ouderlinge van die gemeente te laat roep. Toe hulle by hom kom, sê hy vir hulle Julle weet hoe ek die hele tyd van die eerste dag af dat ek in die provinsie Asië gekom het, onder hulle geleef het, hoe ek die Here in alle nederigheid gedien het te midde van droefheid weens die vervolginge wat ek deur die komplotte van die Jode moes verduur. Jullie weet dat ek niks teruggehou het wat vir julle voordelig kon wees nie toe ek by julle in die openbaar gepreek en julle in julle huise onderrig het. Ek het sowel die Jode as die Grieke ernstig vermaan om hulle tot God te bekeer en in ons Here Jesus te glo. En nou gaan ek Jerusalem toe, daartoe gedring deur die Gees. Wat daar met my sal gebeur, weet ek nie. Ek weet dat die Heilige Gees my in elke stad verseker dat gevangenskap en vervolging op my wag. Maar al is my lewe vir my kosbaar, reken ek dit van geen belang nie as ek maar net my lewens daar kan voltooi en die dienswerk wat ek van die Here Jesus gekry het kan klaar maak dit is om die evangelie van God se genade te verkondig ek het onder julle almal rondgegaan en die koninkryk van God verkondig maar nou weet ek dat julle my nie weer sal sien nie daarom verklaar ek vandag dat dit nie my skuld is as enige een van julle verlore gaan nie want ek het nie nagelaat om die heilsplan van God in sy volle omvang aan julle te verkondig nie. Pas julle self op en die hele kudde wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. Soos wagters 'n kudde versorg, so moet julle die gemeente van God versorg wat hy vir hom verkry het deur die bloed van sy eie seun. Ek weet dat daarna my vertrek wrede wolwe onder jullie sal indring en hulle sal die kudde nie ont sien nie. Ja, uit julle eie geleedere sal daar mense na vore kom wat met leuens die gelowiges agter hulle aan sal probeer verlei. Wees waaksaam. Onthou dat ek elke een van julle 3 jaar lank onderrig het, aanhoudend dag en nag, baie keer met trane, maar nou vertrou ek julle aan God toe en aan die woord van sy genade. Die woord is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat hy aan al die gelowiges as erfdeel beloof het. Ek het niemand se geld of klere begeer nie. Julle weet self dat ek vir myself en vir die mense wat saam met my was gesorg het deur met hierdie twee hande van my te werk. Deur my voorbeeld het ek aan elke opsig vir julle gewys dat ons hart moet werk sodat ons die armes kan help. Onthou die woorde van die Here Jesus Hy het self gesê om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Nadat Paulus dit gesê het, het hy saam met hulle almal gekniel en gebid. Almal het baie gehuil en hom omhels en gesoen. Hulle was veral hartseer omdat hy gesê het dat hulle hom nie weer sou sien nie. Daarna is hulle saam met hom na die skip toe. Net so daar uit die Bybel. Paulus se skip meer vas by Milete, so 60 km suid van Efese. Daar word gestuur om die ouderlinge van Efese te laat kom. Die reis na Efese sou 2 dae neem. Die skip moes dus ten minste 4 dae by Milete gelê het. Met Asië word in die eerste plek bedoel sy hoofstad Efese. Paulus sê een van die eerste kenmerke van sy bediening was nederigheid. Sy bediening was werklik diens aan mense. Hy sê dat daar in Efese ook maar complottes van die Jode teen hom was, alhoewel Handelinge ons niks daarvan vertel nie. Alles wat hy kon, het hy gegee om hulle geestelike groei te bevorder deur die woord te verkondig aan die openbaar en in die huisgemeentes. Verder het hy ook volhard met die arbeid aan ongelowiges. Hy gaan groot gevaarte teëmoet, gedring deur die Gees, letterlik gebind deur die Gees. So lyk like Paulus se lewe en in besonder die reis na Jeruselem. Hy is 'n gevangene van die Gees. Die Gees het al etlike male deur profete gesê dat Paulus verdrukking teëgekom het. Maar hy gaan gewillig voort omdat hy vry is van alle lewensgierigheid. Sy lewe is vir hom alleen kosbaar in soverre as ai dit kan gebruik om sy lewens taak te voltooi. Dis nie vir hom kosbaar op sigself nie. Paulus is daarvan oortuig dat hy sy sendinggemeentes nie weer sal sien nie. Sy gewete is skoon. Hy het die volle verlossingsplan deurgegee en as iemand wat hy tydens die sendingreise bereik het verlore gaan, is dit nie sy skuld nie. Om hierdie rede dra Paulus nou die volle verantwoordelikheid vir die gemeente aan die ouderlinge oor. Christus is die eintlike goeie herder van sy gemeente, maar hy gebruik die ouderlinge as sy plaasvervangers in daardie herderlike sorg. Die, die gemeente behoort egter nie aan hulle nie, omdat God die gemeente vir homself verkry het deur die bloed van sy eie seun Jesus Christus. Die ouderlinge het 'n moeilike taak Want daar sal dwaal leraars kom wat die gemeente wil aftakel. Hulle sal van buite af aan die gemeente indring en ook uit eie geleedere van die gemeente opstaan. Die ouderlinge moet Paulus se voorbeeld navolg. Hy wat die gemeente 3 jaar lank dag en nag onderrig het, ook met persoonlike huisbesoek om hulle op die regte pad te hou. Dikwels het hy met trane in sy oë gepleit by iemand wat op die verkeerde pad was. Paulus gaan ook nou weg, maar God bly en God sal sorg. Deur die woord, die evangelie boodskap, sal hy hulle opbou as enkelinge en as gemeente en reeds in hierdie lewe ryk maak met die seënings wat hy vir hulle beskik het. Paulus wou tydens die 3 jaar geen salaris ontvang vir sy predikantswerk nie, maar het homself onderhou met tentmakeri. Die voorbeeld van sy harde werk moet nagevolg word want 'n mens moet probeer om genoeg te verdien sodat jy die armes ook kan help. Paulus se laaste woord aan sy gemeente is dan 'n aanhaling van 'n uitspraak van Jesus wat nie in die evangelies opgeteken is nie. Geluk lê in gee. Die afskeid is hartroerend want dit is vir altyd. Die tyd het ons ingehaal. Ons sal volgende week die laaste stukkie van die derde sendingreis lees. Dit is nou Paulus se reis na Jerusalem toe. Kom ons bid saam. Ons Vader, ons sê vir U dankie, dankie vir Paulus. Dankie vir sy werk in U koninkryk ter wille van U naam. Dankie dat ons daaruit kon leer. Geer dat ons ook met ons hele wese net een behoefte sal hê en dit is om U te verheerlik in en deur ons lewens sien ons in hierdie week wat verder voorlê, wil jy met elkeen van ons wees, wil jy ons veilig hou, wil jy vir ons begelei, wil jy vir ons sorg, ver bo dit wat ons kan dink of verlang en bring ons volgende week weer so rondom u woord bymekaar. Dankie dat ons dit kan vra in die naam van Jesus Christus. Amen. Ek groet tot volgende week. Mooi week vir jou verder. Totsiens.